Want ja, 3 jaar in die buitenland het ook nog maar anders ou baie geleer van jouself. Obviously in die Franse liga is daar baie meer jy maar baie meer fokus op jouself en ek dink dis 'n bietjie van 'n ding wat jy moet maar alles self doen. So jy moet jou voorbereiding vir die game, voorbereiding vir lynstaande, voorbereiding vir die span te wees speel, moet jy maar alles min of meer self doen. Waar hier baie van die goed vir jou klaar reg gesit is, jy moet nou deur die werk gaan. Ek dink ou het bietjie meer geleer oor wat spanne doen, hoe spelers speel en so aan en ag ook dan bietjie meer vrye teels gehad aan die ander kant. Het jy bietjie meer getraai werk in 'n offload game of so iets en bietjie meer aan die voete. Maar ja, ek dink my kop is ook weer 'n bietjie vars. Ek is lus vir SA rugby, Bok rugby. Ek is lus om bietjie weer saam met die manne te speel. Daar aan die ander kant jy raak moeg vir dieselfde ding as die selfe Fransman oor en oor in jou ore. So jy is weer kyk is lekker om in jou land te wees. Afrikaans te praat, of jou taal, jou mense, ons kultuur. Ons het iets spesiaal. So dit is net weer lekker om terug te wees.